Hallo mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Vandag het ons hier 'n baie interessante ding wat ons met julle wil praat. En dis waterwys. Nou kyk, hier by my staan Louis van Sail. Hy's 'n ou waterwyser. En ons gaan nou 'n bietjie met Louis praat. Kyk, hoe werk die ding? Nou daar's 'n paar maniere hoe mense kan waterwys. Jy het 'n mikstok. En soos hy hier 'n draad. En jy het 'n bottel en jy het baie ander maniere hoe jy kan waterwys. Nou Louis, daar is niks towerij betrokken. Nee, wat? Nee, niks nie. Nee, nie mense nie. Is dit? Ja, daar is niks. Nou maar kyk, hoe hou vast jy nou die draad? Ek hou vast hem net zo. Net zo. En as jy nou stap, en hier is iets onder die grond, hoe maak? Dan buig je draad terug naar mij toe. Hy buig op. Nou kan Ja, bij andere mensen zal hij afzak onder toe. Oké. Maar bij mij gaan ze allemaal op. Nou kan jy vir hier so stappen, kyk of er iets aangaan. Want zoals ik nu hier langs loop. Zie, hier kom ik. Kijk nou mooi waar die draad buigt. Ik kan hem niet, al wil ik ook. Om hier te laten buigen bij jullie buiging zien. Ik kan hem omdraaien ook. Ik kan die draad omdraaien ook. Voor diezelfde soort gebeuren. ek wil nou net sê, Louis het al baie myle agter waterwys aangeloop. Sy knie is nou nie meer wat sy nie. Maar daar is hy. Nou, zie. Kijk kom. Zie je daar? Oké. Hier buig je precies weer op diezelfde plekken. Dan moet je hand kan je niet daar buigen. Dat is onmogelijk. Want ons is nou 'n paar mense hierso. En hier nou meer as een man met die draad hier probeer loop, maar hy werk net by Louis. Nou Louis, sê nou vir ons van watter ouderdom af weet jy water? Hoe jy agtergekom jy kan waterwys? Zeker zo van 18-jarige ouderdom daar rond. Maar jy sê dis nou 'n gawe of 'n vermoë wat jy het wat 'n ander mens nie het. Ja, definitief. Want ik heb nooit in het belang gesteld en tot ik later begin zien het nee, maar die bezigheid is voor mij interessant en toen ik kom nou bestuderen goed. Jy sê jy is so 76, so dis omtrent al die beste part van 60 jaar wat jy waterwys. Ja. Luister, het jy nou al 'n drooggat aangewys? Nee, ik heb nog nooit de drooggaat aangewezen. Nou Ik heb één gat aangewezen wat zout is. En oké, dat is ook mijn fout geweest, ik heb het meer echt toetsen goed niet. Maar kijk, je kan je water toetsen met vars water, met de gouden ring. Of met zilvermuntstuk en dan krijg je een koppermuntstuk ook voor de kwaliteit van het water. Wat is die proces? Hoe je zet hem op je bottel. Dat is zo'n bottel vol water. Een bottel vol water, ook op je hand. Alleen bottel avond water. En dan zet je nou die muntstuk of ring of zet je boven op je nou rechte zilvermuntstuk wees, niet een nikkel nie. Nee, de zilvermuntstuk wees. En zo, maar je kan ook je brein gebruiken om met die draad te praten. Of waarmee ik wees. Is het vars water of zout water? Zo kun je diepte bepalen, je sterkte bepalen, alles. Nou mense wat nou na hierdie video kyk, ek sal graag julle kommentaar wil hê oor die besigheid. Vir my is dit bitter interessant. Louis, en jy, wat sê jy van diamante? Diamanten weet ik ook aan. Diamanten weet ik ook aan Kimberly-pijpen en daar die goed is. Maar daar had ik nou ook maar mee draad. Dan zet ik nou hier zo van jullie bloedbuisjes zet ik in. Met zo'n zwart type clip binnenom. Maak net zo met een stukje maakendijk vast. Oké, nou die andere ding is, jy sê, ons moet noord-suid loop. Dat is die magneetveld van die aarde wat... Ja, reken jou beste aarde is eindelijk van noord naar zuid. Die kun je wel laten van oost naar west lopen, maar dat is maar minimaal. Oké, en dan sê jy, ons moet voor 2 uur die middag. Ja. Dat is die magneetveld op zijn sterkste. Dat is op zijn sterkste, ja. Hier van 3 uur af, is niet van de stel om eindelijk meer water te weten. Volgens die boeken wat ik nou al bestudeerd heb en zo aan. En dan zei daar raken te laat. Oké, nou maar luister, terug te komen naar de diamant toe. Jy sê nou maar, hier is, soos hulle sê, diamantpijp. Kimberlite of wat noem je dat? Ja, Kimberlite. Jy kan hem aanwijzen met jouw draad of met... Ja. Je kan hem aanwijzen. Je kan hem aanwijzen. Oké, nou as jy nou hier loop en die draad, maar sê die draad draai nou. Soos ons gepraat van die stokkie draai. Ja.
Dan kan jy nou vir jou sê maar hier is die amande na vir 10 dubbel die plaas se prys oornag. Ja, dit is waar die ding inkom. Hy moet maar nou maar die kan kyk en bewys. Nou maar luister, ek het hier 150 km die kant toe groot geraak. Nou hier is dit nou as jy dink is hier drogerig, daar is dit baie meer droër. So water was daar 'n baie groter kwessie. Ek het met waterwys groot geraak, maar ek het nie daai tyd baie aandag gegee daaraan nie. Nou my pa het geglo, kyk in Namakoland hierso, ons is hier naby die Namakoland se Weskus. Hier is die wilgerbome, hier in seker 100 km hiervan as jy wilgerboom kry nie. Hy het die tybos stok, tybos mik gevat. Maar hy het geglo, nou wat jy glo wat is nie altyd dieselfde ding nie. Dit moet 'n groen stok wees en die stok moet in die omgewing hier waar die heel waterwys moet jy hom hier afsny. Dink jy daai geloof dra gewig? Nee, nie eintlik nie. Okay, so hy het dit maar net geglo. Kyk, hulle baie mense glo ook dat as jy 'n stok gebruik, hy bevat water. So byvoorbeeld wat jy nou sê die groen stok. Ja, hy het geglo met 'n groen stok. Ja, 'n groen stok wees. Maar nou ek kan hom aanwys met 'n baksteen, met 'n venbelt. Nou wat se water kan 'n venbelt bevat? So dit gaan nie oor die instrument nie, dit gaan oor jou. Ja, dit gaan oor jou. So hy het geglo, hy het soos hy gesê die 'n mens se senuwees moet reg wees. Nou weet jy wat hy daarmee bedoel het nie. Ek vermoed nou maar dis die gawe wat jy het. En dan die ander ding wat hulle geglo het jy met rubbersol of nie rubbersol in velskoene aantrek of in kaalvoet loop. Of kaalvoet loop, ja. Dan daar is jou konneksie met die aarde is eintlik beter, ja. Ja. Ja, ek het nie eens in die begin, maar ek het dit te later gesien. Ag nee, wat man, ek trek enige skoen aan. Wat moet 'n mens dink van al die goeters? Ek vir my is dit nou baie interessant, Louis. Baie dankie dat jy nou bereid was om jou seerknie als vir ons hier te wys. Maar daarvoor die storie van die olie. Jy sê hier in Suidelike Afrika is olie. Dis olie, ja. Die definitief. Regtig. Hier is olie. Nou ons gaan vanaand daar as die vuur sit van die Rasveld. Ons gaan vanaand daar as die vuur sit, nou gaan ons nou hierdie storie verder vat. Maar ek wil nou net vir jou sê, jy wys moet gewone bruisrots, hierdie braasrots, wat ou gaswys mee doen. Ja. Met hom wys jy ook water. Hom kan jy ook water wys. Nou maar kyk Louis, hier's nou 'n groot plaas van 10.000 hektaar. En die ou boer wil nou graag water hê. Waar begin jy? Kyk, dis 10.000 hektaar is 'n groot stuk grond. Ja, dis 'n lekker stukkie grond. Nou as die ou sê hy wil maak nie saak waar op die plaas nie. Hoe weet jy waar om te begin? Jy sê jy praat van jy moet kyk na klippe. Hier's 'n mooi klipkop hier agter ons. Ja. Jou klippe oor die algemeen is het krake in. Hulle is geneig om reg op te staan, groot klippe en ek meen banke en daai tipe goed en so aan. Maar dan jou grond ook, jy kan dit ek met my pa geleer. Waar soos hier bo waar die berg nou eintlik 'n dip vang. Jy weet wat die holte maak. Ja. Dan kyk jy van daar af, dan kyk jy na die kant toe ook. Dan jy sien die kant is dieselfde ding. Maar jy ben nou al so noord-suid hou. Ja, in die geval van noord-suid dan sien jy hom daar. Ook, want as ek nou hier, as die water hier gewees het, en ek hou my in 'n normale posisie, dan gaan hy optel tot daar. Dit is jou afstand, hoe diep die water is. En nog 'n ding, as jy hom wil toets die water hoe diep hy is, dan werk jy hom so, staan jy nou so, op die aard, so. Dan sy werk, dan sal met jy hom nou so, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110. Hier kom hy, hier voor. Maar jy sê koper of braas is eintlik beter. Ja, wat, ek het sommer daar as ek blikkingrod gevat by die naaste gewees het. Maar die probleem met dit is, jy moet hom liggies hou vas. Hy gaan draai. Maar as jy hom bietjie sterk hou vas, en as jy wind nou waai, dan gaan hy nie werk nie. Dis nou wat hulle in Engels sê, 'n dowsing rod. Ja, dowsing rod. En toe kom ons vat hom nou weer hier so. Maar daai kierie van jou, ek hom hou. Hou maar so. Hom vat jy nou net so en dan kan jy maar loop met hom. Nou sê my, hulle kan op binnekant of buitekant toe draai. Ja, hulle draai, sien hierdie een begin klaar draai.
Nou wat betekent dit nou as jy binnekant toe draai? Dit is nou waar die aar is. En as jy buitekant toe draai? Is ook maar waar die aar is. Baie keer draai hulle na mekaar toe of hulle draai amper so ook. Dis nou die rigting van die aar aan te wys. Nou sê my as jy nou loop en hier's nou diamante, hoe gaan hy? Gaan hy ook maar net Hy gaan met hy dat ek hy buisie daar wat nou in die bakkie lê, gaan ek vir jou wys. Wat ek aan die draad sit. As jy daar afneem, moet ek dan kan ek jou wys. Wat ek met die maatsknip aan die draad sit. En jy moet dan oor 'n Kimberley pyp loop. Dan werk hy. Jou draad alleen werk ook my werk swakker. So as jy daai buisie daar aan sit, dan kan jy voel die put of strength, soos die Engelsman sê, baie sterker. Nou maar, hier is nou 'n bottel water. Nou gaan Louis vir ons nog 'n ander metode wys. Kyk die bottel water uit, sit jy maar net so in jou hand, so. En dan stap jy moet om. En zodra je oor die aar komt, dan gaan hij om niks. Je kan maar zo steeds stap zoals je wil. Zie je, je wil klaar omgaan. Maak het saak wat ze water in hem is, of brakwater, vars water? Nee, ik heb er maar vars water aan gegooid. Kijk daar. Zie je? En niet om. Nee, stom, ja. Maar ik heb één dag een fout gemaakt. Nou doe ik altijd met die gouden ring om te kijken voor vars water. Dan vat ik mijn vrouw zijn trouwring. En dan zet ik hem nou op die wijnbottel vol water. Zet ik hem nou net zo neer. En dan heb ik die bioscoop bij Kameelse brand, dat ik daar water geweest en. Nou loop ik ook met die bottel, met die ring bovenop. En die bottel nik en hij valt om en die ring valt af. Binnen de meisgat in. Onmachtig. En hij was rond, hij rolmos. Ik denk, wow. Ik heb daar gegraven daar zo. En ik heb later uit zo gereden in de graafloop aan. Toen vraag die vrouw, waar is mijn ring? Toen zei ik niks, om nou 4 bangers in bakkie. Toen ik teruggereden met de graaf, daar hij moois gaat gegraven, diep zo. Dat heb ik dan gekregen. Maar ik heb nooit, ik heb lang daarna gezeten. Toen zei hij, want zo moer, je zal niet weer meer ring vatten. En ik kon hem ook weer gevatten. Oké, nou maar goed, ons vat voor net een story verder aan als die vuur. Louis, dankie dat ons nou hier kon wys hoe werk. Ik denk ons gaan nou vanavond daar in die kookhuis gaan ons die ding verder vat. Ja. Maar dan had jy nou vir ons 'n paar lekker waterwys stories. So ja, ik heb heel wat stories daar. Ik heb heel wat net nou verder. Nou ja, ons is nog steeds bezig met ons waterwys video. Ons is nou hier in die kookskerm of die kookhuis soos hulle in Makwaland sê, maar ek wil net gou iets sê oor die pot. Kyk, dis 'n nommer 25 pot. Hy het mos ringe. 1 2 3 4. Nou die pot is blykbaar so ontwerp dat elke ring, dis nommer 25, hy gee 25 mense kos. Nog 25 mense, nog 25 mense, nog 25, so dus 1 2 3 4 so 100 mense kan die pot uit lekker dik eet. Dis net so vir interessantheid. Dan is ons hier binne in 'n kookskerm. Jy kan sien hy's vir takke gepak. Dis nou 'n regte egte Namakwalandse patent hierdie. Ek het so groot geraak. En die kookhuis is gepak met muisbos. Nou muisbos is so 'n plat rank vyge tipe ding. Die ou mense het hom gebrand en het hulle as gebruik om in die plek van seepsoda om seep te kook. Dis hoekom hy asbos is. Nou die suidewind kan nou waai net so koud as hy wil. Hier binnekant is dit lekker cozy soos die Engelsman sê. En soos die kyk ons hier so 'n tipe raam om 'n draad. Soos die bosse nou afsak van die tyd, pak jy net nuus bo op. En hier word dis 'n manier van onthaal hier in Makwaland. Ons sal nou vuur maak. Nou gaan ek en Louis verder gesels oor sy waterwysery en hy wys nie net water nie. Julle is net nou hoor. Baie interessant. Hier by my is Louis, ons gaan 'n storie verder vat. Kyk, jy sê alles hou nie by water op nie. Nee. Jy sê hier in Suidelike Afrika, maar hier in Makwaland is olie. Ja. Nou maar vertel vir ons Van die oliebesigheid. Ja. Ja man, ek het in Rooivlei daar, dis net suid van Kleinvee wat die plaas is. Ek vir Johan 14, Johan Master, groot ou vriend van my, by biddelike gawe mense. Het ek geloof waterwys, by sy huis. En toe het ek hom gesê op 43 meter, ek kan nie verstaan waar het is nie, daar is 'n breek. Jy tel dit nou bo op die grond op. Ja, ek tel dit alles bo op die grond op, soos ek nou waterwys.
En ik gebruik ook het draad wat naar mijn kant toe. Kijk, die normaalweg, die mikstokkie valt af. Beweeg af met allemaal, maar mijn goed is werk op naar mij toe, naar mijn borst toe. En toen is op 43 meter de geboren, toen valt die boorse 2 of 3 meter. Dat is een stamperboor. Nee, dat is een luchtdrukboor. Een luchtdrukboor. Luchtdrukboor. Val hij in die sloot, in die tunnel, zeg maar zeggen, val hij in. Toen hij dat geluid ontleed, toen zei die Grijs, die geoloog zei toen, hij is iets zoals 330.000 jaar geleden waar dat water gelopen. Dat is een beetje langer dan wat ik oud is. Prachtig. En toen heb ik gezegd, 72 meter is dat weer een breek. Maar ik versta niet die bezigheid. Dat is nou alles wat jij boven de grond waarneemt. Wat ik boven de grond waarneem, maar goed is niet zo aan zo zeggen. Ik kan niet dieptes voor jou zeggen, ik kan niet die alles aanwijzen op de grond. En toen op 72 meter, toen zijn die cellen gevallen. En toen nog eentje verder geboren, toen is het in die water. Maar die water is niet gestinkt, nee, gefrot, erger is rioolwater. Toen ik een vriend van mij, van Johan Genes, heeft bij Shell gewerkt. Een geoloog geweest, ja, daar wat voor olie gezocht in die rechtersveld. Toen ik omgebeld, toen vraag ik om, wat is dit dat die water zo stinkt? Toen zei dat komt van die source rock af, waar olie tegenwoordig is. Maar die stinkt verschrikkelijk, die water. En ik meen het diesel om die drank, die is weg hardlopen. Zo, maar die aar loopt van die zijde van die rechtersveld af. Die olie, gas of wat die ook al is. Dan draai je om, maak je zo draai. En dan gaan we bij Honneklebaaien gaan we voorbij. En daar op dat stadium. Heeft daar een boot gelezen, zo een paar kilometer. Zie en wat voor olie geboren. Volgens jouw waarneming is hier olie in Zuid-Afrika. Dat is net die ouders willen het net niet krijgen. Hulle wil het net niet krijgen, of hulle kan het net niet krijgen. En als Johan Genes het in die zuiden van Zuidwest, dat hij jaren gelopen. En die rechtersveld die ook jaren gezocht voor olie. Maar zoals ik zei, Willem Bester is ook op Facebook. Hij wijst ook water aan. En hij wijst net vars water aan. Zo je kan hier zitten. Hij traakt niet waar hij zit niet. Dan bel je hem en zeg jong, waar kan ik boren voor water? Dan vat hij zijn cellfoon. En dan zet hij zo, dan praat ik op mijn cellfoon met hem. En dan zei hij voor je waarom te lopen. Loop een 50 meter of een kilometer zo en dat je maar daar langs boor. En hij is één dag met ouwens in contact geweest met die in Engeland. Het is Duitsers, zal ik maar zeggen. Ja? Toen hadden we een meeting gehad in een gebouw. En toen zei voor die ouwens, waar hij hier in Vrijburg zit, toen zei voor die man in Engeland. Toen zei hij, moet, zei bijvoorbeeld 50 meter bij die achterdeur uitlopen. En daar kan de boer, daar is water. Voor die ouwens te doen, maar dat kon hij gegloord niet. Maar hij heeft de godsgave wel een beetje, want ik denk hij is de enigste in die wereld, of op de aarde wat dit kan doen. Ja, waarachtig. Daar is hij nog wat het kan doen. Het is nou al 60 jaar lang wat hij al waterwijs en zei, as die lewe nog nooit de droog gaat geweest nie. So, dat is nou bitter interessant. Nou, maar kyk, jou water, jou besigheid hou nie op by water en olie nie. Jy kan diamante ook wees. Diamante kan ook aanwijs. Vertel vir die ouens wat kyk, hoe werk die ding? Kijk, als ik diamanten aanwijs, het ik zo, we hebben in de paard gepraat van een zwart klip, wat op diamanten werkt. En ik heb voor jaren als kind ook vanaf. Dat ik eens een zwart klip krijg, dan stik ik in mijn broekzak. Dat is nu zomaar hier rond. Ja, enige plek waar ik loop. Dan stik ik in mijn broekzak, dus we uit kunnen maken om fijn en dan toets ik hem nou met mijn draad dat ik mijn water wees. Dan hang ik hem zo op en kijk of hij werkt. Dan zie ik niet, hij werkt niet. En toen was één dag, ik en Johan Visser, toen ik daar een zwart klip opgeteld en ook zo snaakse doffe zwart klip. Toen ik hem vinger gemaakt en toen toets ik hem. Toen zie ik met die ding werk op Jan 14 zijn vrouw zijn ring. Toen ga ik naar die recovery daar, waar diamanten soorten beest. Toen vraag ik de toestemming daar zo, ik wil hier een ding toets. Toen ik hem daar getoetst en toen vatten we diamanten, wil diamanten mee geven, maar het stel niet belang om de diamanten die in te hoog was niet.
Toe vat die sakkie diamant en hulle gooi hom in die gang. Daar by die kantore. En ek sap oor hom en as ek oor hom sap, dan werk hy. Toe sê ek maar gooi hom 'n bietjie verder. As ek oor hom sap, dan werk hy. Toe dink ek maar wag, ek wil my nou self toets en ek gaan hier in 'n dwarskantoor in. En ek maak my oor toe en ek sap uit. En toe so moet hom sap so toe op daai sakkie met diamant te kom. Toe werk hy dan, toe wil die manne weet wat ek daar aan daai buisie, daar het nie hier. Ja, hier het Louis nou 'n klomp goeie, onder andere hier 'n paar boeke wat iemand geskryf het. So hy is nie sommer so nie. Nou kyk, ek vat my hierdie so bloedbuisie. Daar is die swart klip in. Fyn gestamp. Fyn gestamp. En dan zet ik hem op mijn draad en maak hem met maasing net zo vast dat hij zo hangt. Daar is die buisje. En dat is ook klip waar jij zelf in gestampt hebt? Ja, dat is klip wat ik zelf in gemaakt heb. Wat voor klip het is, ik weet niet. Ik stel ook niet belang om te weten. Maar hij werkt. Nou is dat niet nou misschien van hij zwart ijsterklippen waar de mensen niet kan roken? Nee, dat is beslist niet. Vulkanische klip niet of niks. Hij is zo vaal stof wat hij amper afgeeft. Oké. Baie interessant. Nou maar luister, wat zei je van goud? Goud heb ik nog niet baie eindelijk opgelopen niet. Maar ik weet van een berg in de Makwaland. Dat is een oude man. Ik heb die brief van hem wat ik geschreven. Je gaat nou niet eerst voor ons zeggen wat er berg dit is niet. Nee. Dat is glad niet zeggen niet. Anders loopt Dolle nou die berg om. Ja, dat loopt nou om Dol. Maar ik weet waar die berg staan. En die oude man, zijn van was Dobson geweest. Hij was zo moet zeggen, wie winnaar van hem. Dat hij altijd die goudloop daar op die berg opgeklim. Dan kappen die goud af. En dan zet dit in een kaballenboxie, een sigaretboxie. En dan rij moet je donkiekar en Port Nolles toe. Dat is ver, dat is amper 200 kilometer. Dan rijd hij daar goud om voor grocery, je weet nou, voor meel en tabak en allerlei die goed is. Koffie en thee en suiker. En dan kom je ook nog maar weer terug. En hierna tijd, dan gaan je ook nog maar weer, als je goed bij elkaar gemaakt hebt, dan gaan je maar weer afvoort toe. Nou maar kijk Louis, vertel nou over die mensen wat kyk van die Wondergat in die Regtersveld. Die Wondergat is een baie bekende natuurverskynsel in die Regterveld. Ja. Die Regtersveld is nou die heel noordwestelike uiteinde van die Magoland. Ja, nou die kleerlinge, hulle glo, die riviergod, hy het Ebib, is die naam. En daar gebly. Oké. Maar wat noem die Egyptenare om Hapi? Nee, ek weet nie wat hulle ek dink hulle noem hom Hapi. Ja, maar ek het uitgevind dat die gat is nie 'n sinkgat soos professor Zonge, wat is die naam, die bord staan daar. Hy het gesê dit is 'n sinkgat. Maar dit is definitief nie 'n sinkgat nie. Dit was in my oë is dit vulkaniese gas wat daar uitgekom het. Dit met ander woorde 'n vulkaan vroeë jare. Ja, daar is vulkane daar so. Ek weet waar ook is. En toen ek op die sinkgat se aar geloop eintlik. Omtrent seker 3 kilometer ver. En hom gevolg. Heen en weer geloop. En agtergekom dit is onmoontlik dat dit 'n sinkgat kan wees. Maar hy sluit jy aan met die Megalodon wat weer daar is, 'n oerrivier wat by Kleintjie verbykom. Is Megalodon, dis nou 'n so jy sê dis 'n oerrivier. Dis 'n oerrivier, ja. Lang voor die tyd van die Oranje rivier. Ja. Nee, maar die Oranje rivier is 'n vulletjie. Okay. Die Oranje rivier is 'n vulletjie. Okay, die Megalodon. Die Megalodon, ja. Die Megalodon beteken ook dis 'n soort haai wat jy gekry het. En hulle het byvoorbeeld op, ek dink 72 meter moet explorasie en goed is die beers. Het hulle op 72 meter het hulle vrotblare van bome gekry. En bas en hout op 72 meter diep. En dis omtrent daai gat wat hulle daar geboor, daai explorasie gat is seker, kom ons sê so 300-400 meter van die see af. Nou, dit laat jy dink watter bome groei so na aan die see. En watter veranderinge die aarde ondergaan om die 72 meter laag grond bo oor die
Ja, dat is ook een story. Die Koa-rivier verleden. Het ik met de professor gezeld in Kleinsee. De vrouw geweest, al lang terug. Toen heeft me ook gezegd dat alle diamanten zo ons op school geleerd komen die Oranje rivier af. En ik heb het niet geloofd niet. Tot ik later begin zelf stappen gereden en ik het bijna lang van de tijd was en goed geslapen en zo aan. Maar zuid van de Oranje rivier, omtrent zeker kom ik zeggen 50 of 80 kilometer, kom ik Koa rivier verlei af. Toen heb ik daar naartoe gereden, maar op die één plek op die Koa rivier, rij je dan, krijg je op je rechterkant, is daar een boorgat. Hij is droog. Maar als je, zoals je boorgat zo is, en je gooit zand hierin, dan zuig je die zand in. Als je leider hier trekt, of een vuurtje, dan trek je die vlam in. Nou zou dit nou nog aan een magnetische inwerking wees? Of? Nee, ik zal zeggen, dus, weet je dat vloeiende water misschien is, wat hem trekt. Maar die boorgat is droog, nou. Maar ik heb me dus veel afgekeken, maar ik kon niet water zien en om niet. Maar van die boorgat af, omtrent zeker 30, 40 meter, is daar een boorgat. Met een lesser engine op. En zeepijpen staan omtrent, ik denk 2 meter of zo in die water. Maar je krijgt hem ook niet droog gepompt. Ja, maar luister, ons het nou begin by die wondergat van die Rigtersveld. Vertel gou vir ons van die wondergat. Ja, is een vulkanische gat, maar had hy 'n ander tonloop? Hij heeft een ander tonloop. Nou kijk die Bushmans. Hij heeft uit respect voor die dode mensen wat nou begraven is en zo aan. Als je bij je graf erbij loopt, dan gooi je een klipje op je graf. Nou, en die wondergat is met zo'n god geweest, die bij die riviergod uit Zeebiep. Hij is vol klinkklipjes. Wat niet in je gat zijn wanden uitkomt niet. Wat natuurlijk zo zal daar bij loop uit erkenning nou voor die god aan. Gooi je een klip Oor baie jare. Oor baie jaren, ja. Oor baie jaren. Nou, als je die klippen wegvat, dan zie je die gat met hier onder de grond langs in de gat. Dat is nou amper die fontein in Rome waar hulle so die muntstukke ingooi. Yes, dat is amper zoiets, ja. Maar dit was die Bushman zijn geloof geweest. Dit was zijn geloof. Nou as jy nou die wondergat, veronderstel nou jy sou nou daar begin grawe of boer of iets, wat behoort jy te kry? En je gaat zelf niks. Maar als je ingaan, En die, in die tunnel, die klipkant. jy sê jy was al daar by die tunnel in? Ja, nee, bij die tunnel. En ik was net bij die O, jy was net af. verticale gat. Hoe diep is hy omtrent? 20, 30 meter, ik weet niet. O, is dit so verskriklik diep? Nee, hij is vlak, Hij is vlak, dan is omtrent zeker meter en een half omtrent in die eerste. Nee, wat hij is, hij heeft ons om nagevorden zo, van die kaap, maar hulle weet niet waar hij aangaan, maar dat is, ik heb een clip met weggemaakt daar zo. En toen heb ik gezien, maar hier gaan we, hier verder gaan we af. Nou, hij gaat af, deze kant toe. Ik zeg maar tegen Port Maluze kant toe. En dan draai je. Excuse toch, hoe ver is die see omtrent daar vandaan? Oh, voor die see is zeker zo 60 kilometer. Dat is daarom niet zomaar zo nabij. Ja, nee, wat is die? Ja, ik zeg maximum 60 kilometer. Zo, maar ik wil graag bij de Megalodon, die ze graag wel ingegaan het, want de beer zit daar op één plek geboren. En zo op zo'n knopje. Dan moet er geboren 140 meter kan ik onthouden. Om in die Megalodon, die oerrivier, wat daar is te komen. Toen de oude van Johannesburg laat komen wat nou verticale gaten gebouwd en horizontale gaten en dat was een mislukking geweest. En ik heb door bom gelopen en toen heb ik gezien bij Grootmis, net zuid van Grootmis, in Grootmis. Dat is daarna bij Kleinsee. Bij Kleinsee, ja. Daar komt de Megalodon comederen. En toen ik voor de beers van die Oppenheim mezelf heb geschreven, persoonlijk. En gezegd, ik kan niks met die gat boren op mijn verantwoordelijkheid. Dus ik bereid om in te gaan en verleer immer water, de mensen immer kruisroepschip daar waar dan nou op je computer zo goed weet waar die rivier hij draai maakt en zo aan. Ja, maar die gat wat ik van praat, wat ik laat boren bij Johan 14, je moet omloop.
tot binnen in Koinas. Ik weet waar ze uitgang is daar, maar hem toegestoot, maar ik weet waar het is. Kan jy daar vanaf stap tot in Koinas. Ja, net vir die mense wat nou kyk, Koinas is 'n diamantmyn nie baie ver noord hiervandaan, naby die Weskus. Dis ook 'n De Beersmyn. Nou maar kyk Louis, dis nou alles van diamante en olie en al sulke goed. Maar sê nou maar hier is nou 'n sementvloer en hier iewers is 'n kragdraad. Wat jy kan hom ook aanwys. Ik weet dat ik krachtdraad aan. Ik heb net dat ik hier willen geweest. Ik heb zo'n stukje plastic pijp gevat. En hem net zo eentje onder de grond om begraven. En als ik oorlopen met draad ooromloop, dan weet je daar de pijp. Of jy sê 'n versturing. Een versturing, ja. Voor mij is waterwijs eindelijk een versturing onder de grond. Dit is ook om een man zo makkelijk is voor alles je watertafel gezakt. Nou, jouw aren droog eindelijk op, maar die tonneltje zit nog daar zo. Die gat zit daar. Die gat zit daar waar die water deel gaat lopen. Dat is wat gebeurt. Oké. Nou ja, ek moes nou baie gesê oor waterwys en water en Louis het nou vir ons baie goed vertel. Baie interessant. So ek sê, waterwysery gaan vir nie net by water, dit gaan nou sover as diamante en olie. Daar het jy nou self gehoor, het sê maand uit, hier is olie in Suidelike Afrika. Louis, baie dankie dat jy nou die moeite gedoen het om vir ons te kom kuier. Of ek by jou kom kuier of ons vertel van die waterbesigheid. Dis bitter interessant.